Ek wil nou eers vanmôre vir julle nog 'n lieflike hoedjie van my wys wat Carly se mamma vir my gebrei het. En in die aand, as ek myself hier as die kerslig teen die muursteen skyn en ek staan met my hoedjie teen die muur, lyk ek soos 'n jakkalsie, ietsie met oortjies. Ai, ek is so lief vir hoedjies en hier sit ek nou vanmôre met my sjaal wat my suster my ook gegee het. So ek voel sommer so lekker nostalgies. En dit sluit nou so mooi aan hierdie nostalgiese gevoel wat ek het. Ek het nou al so aangegaan oor al die blomme wat ek nou al gesien het. En die nostalgiese blomme wat nou, plante wat nou blom in my tuin, vat my so na 'n ver pad toe. Ek heg 'n groot waarde daaraan as iemand vir my 'n stiggie gee, of as ek iemand se 'n plantjie by iemand kry. Byvoorbeeld, my mamma het so lieflik, ek noem dit sommer 'n magrietjie, so 'n pink magrietjie gehad wat altyd daar by die ouderhuis so voor haar buitekant voor haar deur gestaan het. Toe gee mamma vir my 'n stiggie en ek plant hom toe hier in 'n pot en hy staan hier op my stoep. En sy is oortrek van pink blommetjies. En my mamma was, sy het so gelyk, sy het soos 'n pink daisy gelyk. En as ek uitkom so op regterkant, hier staan die blommetjies en dan buk ek so oor hom en dan pluk ek nou die dooie blommetjies uit soos mamma my geleer het, laat hy meer blommetjies kan maak. En net so voor hom staan my pappa se malva. Hy was vreeslik lief vir hom. Die malva het so 'n tros pink blomme, maar so diep pink. En dan maak hy maak gewoonlik so, my net nou 1, 2, 3, staan hierdie pink, uitbundige spatsels pink. As jy hom so kyk teen die blou lig, dan slaat jou asem sommer weg van die skoonheid daarvan. En as ek nou aan hom, as ek nou na die malva kyk, dan sien ek my pappa met sy gietertjie. Hy het opgeteken op die kalender wanneer kry wie water. En water is, weet julle mos nou, is 'n bitterskaars ding. En dan het hy so toe hulle nou van die huis na die woonstel toe getrek het, was meeste van die dinge nou in die potte. Dan kom pappa met sy gietertjie en dan maak hy so nat en dan sê hy, jong, jy sal moet aan die blomme raak. Ek is bitter lief vir jou en as jy blom, gaan jy sien hoe mooi smile ek. So het hy gepraat en hulle aangemoedig om te blom. En dan het ek nog so 'n rooi malva. Dis nou nie die oudtydse een met die blomme nie. Hy het so 'n ander rooi blom. Hy het ook 'n heel ander blaar en hy hang so uit 'n mandjie uit. Hy hang ook hier voor op my stoep. En hy so oortrek met sulke rooi. Sy blomme hang weer so. Intussen die rooi en in die pink. As ek nou smorens, as ek hier op my stoepie uitkom, dan dink ek dadelik aan my mense. En ek is so bly hoe het hulle my geleer hoe lief 'n mens moet wees vir die ou goedjies wat jy plant. Hoe kyk jy wanneer het hy water nodig? En ek is nou weer so, ek gee te veel water. Ek bederf die plante. Papa het altyd so met my gekapittel daaroor. Maar dit is nou maar soos ek is. Ek probeer om dit nou nie so gereeld te doen nie. En hy nou hoor die konsert van die honde nou weer hier buite. Hulle raak ook nou opgewonde oor lente. En dan as ek nou hier klaar is op my tuintjie, my stoeptuintjie. Maar wag, voor ek van my stoeptuintjie afloop, is daar nog 'n plant wat my suster Ilse se dogter Komien vir haar gegee het. Hy het sulke mooi blare en die blare wat in die skaduwee hang het nie kolle nie, en die blare wat in die son hang het sulke wit kolle. Ek weet nou nie wat is die blom se, die plant se naam nie, maar hy het ook sulke pragtige, so 'n pragtige vorm pink blom wat so hier skuins oor mamma se pink daisies hang. Ai, as ek kon skilder het ek daarmee hier geverf al. Nou gaan ek weg van my stoepie af en ek gaan na oom Johannes se tuintjie toe, waar sy rooi roosboom staan. Ek dink ek het 10 rose getel. Ek het enetjie gepluk en in my huis kom sit. Dit was altyd die oom se woord. Hoor hoe praat die ou klok nou die waarheid. Dit was altyd die oom se woord gewees. Jy pluk vir jou een blom en dan los jy die res aan die boom. En as jy daar verbyloop, dan gaan ruik jy. En jy sê dankie. En so elke keer as ek sien Hoe blom die plante van my geliefdes. Dan staan die hele prentjie op van hoe het hulle met hulle liefde gewerk met die plante. Hoe het oom Johannes elke jaar die roosboom gesnoei en gekyk laat hy mooi groei. En as my oë so oor die plante van my geliefdes gaan, dan voel ek so gelukkig.